In die aanloop tot Advent wat volgende week begin, nooi ek jou uit om verder te reflekteer oor die teksgedeelte wat ons gister gelees het. Johannes 1 van vers 1. In die begin was die Woord daar, en die Woord was by God, en die Woord was self God. En hy was reeds in die begin by God, en alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Die Christelike geloof is vol misterie. Misterie beteken nie bloot iets geheimsinnigs nie. Dit het ook te maak met spraakloosheid. Die groot oomblikke in ons geloofsjaar, die krib, die kruis, graf, hemelvaart, die uitstorting van die Gees, is vol misterie omdat dit met onverklaarbaarheid te maak het. Die onverklaarbaarheid van God se besig wees met die mens, die God van die heelal se tuiskoms in die vlees. Die skrywer Liesel Joubert herinner ons dat misterie beteken ons hoef nie alles te kan verklaar om te glo nie. Ek dink ook nie die debatte help ons noodwendig op hierdie stadium nie, aangesien dit impliseer dat daar 'n wenner en 'n verloorder moet wees. Iemand wat reg is, iemand wat verkeerd is. Want hoe praat 'n mens oor eenmalige gebeure en hoe vertaal 'n mens wat God doen? Miskien deur te begin verstaan, te verwoord, kan ons bid vir insig. Ons behou die wete dat die misterie altyd groter is en daarom hoef ons nie te verstaan in klip gegiet te wees nie. John de Corici, dink ek, sê dit goed as hy verduidelik: "To lose respect for mystery is to lose respect for life, for the creation, for the other, for God." Mag ons in die oploop tot Advent berusting vind in die misterie van hierdie seisoen. Amen.